Goeiedag en hartelijk welkom bij ons oordenkings, waar ons bezig is om te kijken naar Jesus' woorden. En Jesus bid hier in Johannes 17 en ons gaan verder vandaag om daarna te kijken. Vers 23. Ek sal so loyaal teenoor hulle wees as wat u teenoor my is. Dit alles betekent dat hulle foutloos, ja volmaak in eenheid saamgesnoer sal wees. Gevolglik sal die mense besef dat u my gestuur het. Hulle sal sien dat u my volgelinge net so lief het soos u my lief het. Nou in vandaagse gedeelte sien ons dat Jesus bid oor loyaliteit. En hy begin deur te sê, maar God was loyaal teenoor Jesus gewees, reg deur sy tydperk op aarde. God het hom nooit verlaat toe hy op aarde was nie. God het hom altyd gehelp en altyd vir hom 'n pad gewys waartoe om te gaan. En ek dink hierdie moet iets wees wat binnen ons wakker gemaakt word, want ek dink daar is soveel keer wanneer ons al voel, maar God is nie daar vir ons nie. God help ons nie. God staan nie saam met ons nie. In vandaagse gedeelte sien ons Jesus bid en sê, maar mag jy besef dat Jesus altyd loyaal teenoor jou is. Dat hy altyd daar sal wees vir jou, dat hy jou altyd sal help, dat hy jou altyd sal ondersteun. Ek dink daar soveel kere wanneer die wêreld het vir ons moeilik maak om hierdie te besef, dit moeilik maak vir ons om hierdie te glo selfs. Maar mag jy besef, Jesus is loyaal. Hy sal jou help in jou leven met dit wat jou pla en selfs ook met die groot doel om vir mense te wys wie God die Vader is. Mag dit ook jou gebed wees. Mag jy ook elke dag weet, Jesus is loyaal in my leven en hy gaan my help. Kom ons bid nou hierdie saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U 'n God van loyaliteit is. Here, dat U altyd loyaal teenoor ons sal wees en ons sal lief hê en altyd daar sal wees vir ons. Here, dat U nie net sal weghardloop van ons af of U rug draai op ons nie, Here. Solank soos wat ons kom na U toe, Here, sal die genade altyd daar wees. So baie dankie dat ons dit kan weet. En Here, mag elke man en vrou wat hierdie nou kyk vandag en hierdie besef, Here, mag dit 'n realiteit ook word in hulle lewe. Om te weet, Jesus is altyd saam met my, en hy stap die pad saam met my. Hy sal my die krag gee om aan te gaan. Dis ons gebed, Here, vandag, in Jesus' naam. Amen en amen. Dankie dat jy hier was. Lekker dag. Goed gaan.